kopen missie. Kom, kijk zo met mij wat Jezus' eerste missie is. Psalm 23 vers 1 tot 3. Die Heere is my herder, ek het alles wat ek nodig het. Hy laat my rus in groen weivelde en lei my na stille waters. Hallo julle! Vandag is my eerste dag as 'n agent van verandering en ek het my eerste missie gekry. Ek weet nie hoe ek voel daaroor nie. Ek is opgewonde, maar ook bang. Hierdie is my missie gids en my missie vir vandag is Psalm 23 vers 1 tot 3. Die Heere is my herder, ek het alles wat ek nodig het. Hy laat my rus in groen weivelde en lei my na stille waters. Sjoe! Dis baie groot woorde! Ek wonder wat dit beteken. Kom ons bel hoofkwartier en vind uit. Hoofkantoor hier, hoe kan ek jou help? Hallo, dis Gigi. Kan ek met die G-man praat asseblief? Sekerlik! Hy is altyd op die lyn, jy kan maar net vra. Wow, wat? Dit was vinnig. Natuurlik, die G-man is altyd net 'n oproep ver. Hallo G-man, dis Gigi, een van jou agente. Hi Gigi, ja, ek weet wie jy is. Wow, hy weet wie ek is. Hallo G-man, so ek het deur my missie gids gelees en ek het 'n bietjie hulp nodig. Psalm 23 vers 1 sê, die Heere is my herder, ek het alles wat ek nodig het. Maar wat beteken dit? Wel Gigi, 'n herder was iemand wat altyd by sy skape was. Hy het hulle beskerm en hy het hulle baie goed geken, so hy het presies geweet wat hulle nodig het. Wanneer hulle dors was, het hy hulle na waters toegelei. En wanneer hulle siek was, het hy vir hulle versorg. So God is my herder, hy is altyd by my, hy lei my en hy weet wat ek nodig het. Ja, Gigi, onthou, God het jou baie lief en hy het jou gemaak soos hy is. Jy moet hom net vertrou en vra wanneer jy hulp nodig het. Sjoe, dankie G-man. Gigi, oor en uit. O, Gigi, onthou asseblief om jou pakkie oop te maak wat ek vir jou gestuur het. Jy gaan dit nodig hê vir hierdie missie. Geniet dit! God gee vir jou alles wat jy nodig het. Okay, ek dink ons is reg om te gaan. Maar waartoe gaan ons? Dalk moet ek my virtuele projektor uithaal en dan kyk ons. Die Heere is my herder. Ek het niks verder nodig nie. Ek behoort aan hom en hy ken my op my naam en hy het my lief soos sy eie. Hy waak oor my dag en nag en gee my alles wat ek nodig het. Ek sal nooit iets nodig hê nie, want hy, my herder, sorg vir my. Niks sal my kan skei van sy liefde nie en sy liefde is vir ewig. In goedheid en genade lei hy my na pragtige groen weivelde en stille waters. Hy vernuwe my siel met vergifnis wanneer ek val, met waagmoed wanneer ek swak is en troos wanneer ek hartseer is. Deur sy liefde lei hy my om slegs dit wat goed is te begeer en kan ek nie anders as om hom te aanbid as ek sy genade beleef nie. Wat 'n seëning is dit om deur die goeie herder gelei te word.
Met selfvertroue en gewaagde moed loop ek deur donker dieptes. Ek sal nie in hierdie donker plek bly nie, want dit is slegs 'n pad wat lei na groter dinge. Hier is geen gevaar wat my gevange kan hou of verwoes nie, so ek sal nie bang wees nie. My herder is hier by my, en as my herder vir my is, kan niemand teen my staan nie. Met die autoriteit van 'n koning draai hy sy wandelstok en gebruik hy dit om my teen alle booshede te beskerm. Bose magte het my lewe gedreig. Soms het die donker my te mekaar en bang gemaak en op tye het my gedagtes afgedwaal en het ek die pad buister geraak. Maar wanneer ek weer my oë op hom rig, vind ek troos in sy mag en word vernuwe deur sy genade. Ek mag dalk struikel, maar my herder sal my nie laat val nie. Hy laat my by 'n feesmaal aansit met alles wat goed is. Al probeer die vyand om my steel en my vernietig, sal ek nie bang wees nie, want die magtige herder beloof aan my lewe. Sy seën sal nie van my gesteel word nie. Hy gee aan my seëninge, maak nie saak hoe moeilik die dag was of hoe vreesaanjaend die vyand nie. Die goeie herder word nooit moeg nie en ek weet ek kan op sy krag staat maak. Hy salf my voorkop met olie van genesing en beskerming en so merk hy my as sy eie. As ek siek is, sal hy my gesond maak en krag gee. Hy lig my op deur sy magtige krag. Op hierdie reis, van weivelde tot stille waterstrome, van donker dieptes tot oorvloed, is ek nooit alleen nie. My herder is by my. Sy guns en genade sal my volg elke dag vir die res van my lewe, tot ek uiteindelik arriveer by sy pragtige huis, sy perfekte koninkryk. Daar sal ek al sy seëninge geniet. Ja, daar sal ek saam met my goeie herder bly, vir ewig en ewig. Sjoe, dit was fantasties! Kom ons vind iemand en vertel hulle! Psalm 23 vers 1: Die Heere is my herder, ek het alles wat ek nodig het. God het vir my alles gegee wat ek nodig het. Alles wat ek nodig het! Wow! Die G-man het geweet wat ek nodig het. Ek wonder wat sy nodig het. Die Heere het vir my alles gegee wat ek nodig het. Wat het ek so ver geleer? Liefde, neem aksie. Ek het gesien sy is in nood, so ek kan haar help. Liefde, vergewe. Dit gaan nie werk vandag nie. Liefde, gee om. Aha, ek kan vir haar omgee. Psalm 23 vers 1. Die Heere is my herder, ek het alles wat ek nodig het. Miskien weet ek nie wat sy nodig het nie, maar die G-man weet, kom ons bel hom. Ek het ook geleer dat liefde maak my vreesloos, so ek kan haar vertel van Jesus. O, laat my gaan, laat my gaan!
baie lekker. Kan jylle vandagse kode onthou? Kom ons doen om 2 keer, net om seker te maak jylle onthou dit. Die Here is my herder. Hy sorg vir my en ek het genoeg van alles. Net nog 1 keer. Die Here is my herder. Hy sorg vir my en ek het genoeg van alles. As jylle Gigi se nuwe missie wil sien, onthou om volgende week saam in te skakel. Bye!